Goeiemôre. Hierdie is 'n jong hengetjie wat ons vir stoet geteel het. Haar nommer is ZA192 OOA. Haar ma het ons by Malbanks ingeskryf. Dis haar pa is 'n kietelkok van Alwyn. Dis die 63384 kleinseun. Wat ons opgepaar het met 'n Tom Lok uit ten hen wat 'n dubbelwenner haarself was in die 6de eis. Haar ma het vir ons by Malbanks was sy derde eis tot en met die finale hotspot, toe het sy geslip en op die finaal weer teruggekom, een van die topduwe terug op die dag. Harde final. Hier het ons halfbroer, halfsuster geteel na die pa toe van die Malbanks hen, soos ons haar noem. Sy is ook baie goed gebalanseerd. Tipies Alwyn se kietels, super duwe. Jong hennetjie. Baie mooi vlerk, sy het nou haar eerste pen gedrop. Ook baie vitaliteit. Kort voorarm. Pragtige klein duifie. Baie mooi keel, baie lang flap. Uitstekende hennetjie. Ek dink sy gaan ontwikkel in 'n baie baie goeie duifie. Soos ons sê, die ma was 'n topreiser. Die ma het in die top tussen 1 en 5% op elke training flight en elke hotspot gevlieg behalwe hotspot 5. Ek dink sy was 35ste final. Haar ma het opgeëindig 25ste eis, ongelukkig van derde af geval as gevolg van een wetvlug. Maar ja, baie baie goeie wengenetika. Baie dankie.